Dis 'n heel waar steelers. Dis 50 Christmas. Dis so baie balle. Wat is die belangrikste? Ek wonder wat se bal meeles in die lug gaan hou. Skool, trampolien spring. Ek weet nie wat familie. Wat dink jy? My familie. Ek wonder wat se kom kyk op die bal. Sondag gaan die Here laat glimlag.